Baie jare gelede het iemand gesê dat daar in 'n skrywer in die palm, in die handpalm van 'n skrywer, 'n sekere lyn moet wees. Maar dit was 'n waarskuwing. Dieselfde lyn kom ook voor in die hand van die grootste skelm. Nou dit klink nie eenvoudig en hoe moet dit nou aanrank hier by hierdie storie? En tog het dit op die ou en vir my aansluiting gevind hierby. Saul het groot geword met die idee dat die gal van 'n bloubokkie sit in sy kop. Die dink het in hom losgekom toe hy die bloubokkie se kop oopgekap het. Om self te soek, maar sit die gal regtig in sy kop. Nou ja, nou gaan jy as skrywer of 'n navorser in die bos in en jy begin vra vir al die ou mense, oom, waar sit 'n bloubokkie se gal in sy kop, my kind? As jy by die 20ste oom kom wat vir jou sê, in sy kop, my kind, dan begin jy twyfel. Nou, so twyfel dat jy later na 'n veearts gaan en sê, "Ekskuus dokter, maar waar sit 'n bloubokkie se gal?" En dan kyk jy vir jou baie skief aan, dat jy so dom kan wees. Nou ja, daar het Saul se tog deur die bos begin. En jy as skrywer werk met hom in die hele tyd wat hy moet kies tussen leuen en waarheid, tussen goed en kwaad, begin jy agterkom dat jy is met dieselfde proses besig. In jou navorsing moet jy besluit wat is eerlik, wat is reg. Jy kan 'n halwe waarheid vat en vir jouself 'n wonderlike storie optower daar, maar dis 'n halwe waarheid. Anderwoorde, jy moet kies, is jy eerlike skrywer? Wat is die lyn in jou palm, die van 'n skelm of die van 'n skrywer?